dink dit lyk mooi. Wat dink julle daarvan? Kom ons gee vir almal 'n hande. Dankie vir almal se harde werk. Ek wil net gou 'n paar aankondigings doen van die week wat voorlê. Die week gaan normaal aan. Dinsdag is daar nou nie vroue of goue gerwe bymekaar kom nie, maar die aand het ons sel. Dinsdag aand het ons sel, maar ons sel begin hierdie keer 5:00, sodat ons gaan 'n bietjie harder werk in ons sel hierdie week. En dan Woensdag is ons vroue wat bymekaar kom, so en Vrydag is die jeug se afsluiting van die kwartaal. Kan julle glo die kwartaal is ook nou amper verby. So ons wil vir almal sê baie dankie vir almal se harde werk deur hierdie kwartaal wat verby is. Dan het ons die 28ste die Goue Gerwe 'n bordkos wat hulle verkoop vir R70. Dit is 'n bordkos met 'n nagereg ingesluit. So asseblief gee julle name op by Tannie Annie of by Suzette. Bestel jou bordkos, dan weet julle daai dag is die vrouens af. So hulle gaan vir ons kos kry vir daai tyd. So kom ons staan sommer so, dan bid ons gou en sê vir die Here dankie en dan neem ons offergawe op. Ons manneaand. Onthou die manneaand is ook die 28ste, is manneaand. Moet dit nie mis nie. Nooi vriende, dit is 'n moed dat almal hier by mekaar sal kom. Kom ons bid gou saam. Baie dankie Sierbaar, ons Vader, vir die voorreg wat ons het om vanoggend in die huis te kan wees. Liewe, dankie dat ons kan gesond is om hier te wees. Dankie dat ons kan asemhaal. Liewe, ek bid so vir almal wat siek is by die huis, liewe, of in die hospitaal, liewe, ons pleit hulle onder die bloed. By U is niks onmoontlik nie, U kan hulle gesond maak. Weer, ek bid ook so vir die offergawe. Ek sien elkeen wat gee, liewe, die wat nie het nie, liewe, ons sê dankie dat hulle volgende keer sal gee. Liewe, en ons bid hierdie finansies tot eer en verheerliking van U wonderlike naam. Sien die diens verder, liewe, dat ons nou gefokus is op U, nie oor die veranderings nie, maar liewe, dat ons nou gefokus raak op U. En ons vir U loof en prys, want U is goed vir ons. Ons sê dankie daarvoor. Amen en amen. Onthou jy daar is nie aanddiens vanaand nie. Ons gaan lekker staan en ons gaan onsself lekker warm sing, alhoewel dit koud is daar buitekant. Kan ons dit mos hier lekker warm maak, né? Awake, awake. Awake, awake. It's safe to wake. En ek weet hy is hier tussen ons volgend. So kom ons sing hierdie met passie. En voel die Here se gees tussen ons beweeg.
sal teen elke mag en krag en autoriteit inkom wat maak, dat ons moedeloos is, wat maak, dat ons nie kan opstaan nie. Ons kom teen elke werk van die vyand. Ek wil nie met begin God prys en God loof in hierdie plek verhoor. Met wat 'n gedagte jy ook al opgekom het, God is in hierdie plek. Kan jy amen sê verhoor? Vir dit wat God kom doen verhoor, is daar geen briek van enige mens of enige ding wat ons kan keer om die troonkamer van God binne te gaan nie. Amen. En ons gaan sê, Here, kom breek elke vesting. Ek wil net met hardop sê, Here, breek elke vesting. Here, neem elke gedagte gevange. Here, maak my oop vir die Heilige Gees. Ek wil met hardop bely, maak my oop vir die Heilige Gees. Here, nie my gedagtes nie my motiewe nie my menswees vermoede nie, maar Here, U wat God is, U wat Here is, halleluja. Ek wil met die hand opsteek vermoede, en net daar waar jy staan, sê Heilige Gees, mag die salwende krag van God by binne gaan, halleluja. Net daar waar jy staan, het gaan nie nou sin nie. Ek wil met jou hart oopmaak voor die Here, want die Here is in die plek om iets te doen. Here, ons kom teen elke werk van die vyand, elke slegte plan, elke negatiewe gees, elke kritieke gees, Here, wil ons verhoor sê, in die naam van Jesus, ons verbreek jou, en ons bid, Here, dat U verhoor elke hart sal oorweldig, want Here, ons kan hier staan verdeeld in ons aandag, aan die teenwoordigheid van God, en dink nie met 'n salwing wees nie, ons het nodig om een te kom in die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Ek bid, Heilige Gees, neem verhoor ons harte, waar ons hierdie liedjie weer gaan sing, teenwoordigheid van God. Dis 'n salwende krag in hierdie plek verhoor. Halleluja. Wat elke juk breek, wat elke siekte breek, wat elke neergedruktheid oplig, en wat U kom vermoor, Heilige Gees, om iets besonders te kom doen. Oh, there's a sweet anointing flowing into this place, sending to the water and sea. Oh, He will touch you, He will change you, make His hand overflowing.
Sy laaste gedeelte vat, hy sê, step into the water. Step in and be set free. As jy verhoor iets het wat in jou pad staan, as jy verhoor iets het wat jou bind, as jy iets het verhoor wat jou, ek wil amper sê, nie halter en terug sit, dat jy amper op moedverlose vlakte sit, wil ek hê, jy met jou voet in die water sit verhoor, wil jy met jou voet uitsit verhoor, want jy sê, toe Petrus sy voet op die water sit, was daar iets wat gebeur. Jy kan verhoor jou voet op die water sit en weet God gaan iets doen. Halleluja. 'n dokter kan baie dinge sê. 'n Mens kan baie dinge oor jou lewe spreek. Maar God in die laaste sê. Ek wil dit vir die ou langs jou sê, God in die laaste sê. Ons gaan nie die liedjie nog so weer op 2 keer sit, maar ek wil hê dit is 'n profetiese aksie wat jy vat verhoor, om te sê, Here, daar is heuning, daar is krag, daar is blydskap. Ek sit my voet op die water, Here, en ek weet dat iets gaan gebeur. Dat iets positiefs gaan gebeur. Here, ek sien dit nie nou nie. Ek beleef dit nie nou nie, maar ek weet iets gaan gebeur. Oh, halleluja. There's a sweet flowing into the spring. Step into the water. In hierdie plek. Julle is al reeds besig met mense. Julle is so bewus van elkeen in hierdie plek. Die woord van God leer my Here nog voor ons enig iets gevra het of gesê het, weet U daarvan. Here, elkeen se versigtiging gee ons in die hand verhore. Ons bid dat U deur die Heilige Gees elke hart sal vernuwe. Want Here, dit gaan oor U, dit gaan nie oor ons. Dit gaan oor die teenwoordigheid van God, dit gaan nie oor ons. En ek bid Here dat elkeen verhoore moed skep.
En weet God bly goed in Jesus naam. Amen en amen. Kom ons neem die sitplekke. Doen iets uit my aard, maar ek wil die Here moet sê nie. Kan die Joyce? Kan ons nie? Vanmorgen sê die Here, ons kan ons tree uitgee en ons kan in die water instap. Maar vanmorgen moet ons ore oopmaak. Hoor wat ek vir een en vir elkeen van ons kind wil sê. Vanmorgen het ek 'n liedjie in die bidkamer gesing wat seker saam Noag uit die ark uitgekom het en ek wil ons moet dit sing, pastoor, dat ons ontvanklik is. Elkeen van ons moet ons mond bely dat Here, ek gaan hoor wat U vanmorgen vir my sê en ek gaan uitleef en ek gaan uitloop met dit wat U in my hart lê. Here, maak net ons ore in hierdie môre oop om te hoor wat die Gees vir ons wil sê, dat ons ontvanklik sal wees en nie na mense sal kyk en die kritieke gees en pastoor aangespreek, maar Here, dit gaan nie daaroor nie, dit gaan oor wat U vanmorgen vir my wil sê, en ek wil ons met so lief pastoor daar iets vanmorgen Speak, my Lord, speak to me. Speak and I'll be quick to answer thee. Speak, my Lord, speak to me. Speak and I will answer. Lord, speak to me. Speak, my Lord, speak to me. Speak and I'll be quick to answer thee. Maak het vanmorgen die beste maak dat jy die woorde sal aanraak, om te hoor wat hy uitstaan in jou Speak and I will answer. Lord, speak to me. And speak, my Lord, speak to me. Speak and I'll be quick to answer thee. Oh, speak, my Lord. Oh, speak to me. Oh, speak, and I will answer. Lord, speak. Last of all, oh, speak, my Lord. Speak to me. Speak and I'll be quick to answer thee. Speak, my Lord. Speak to me. Oh, speak and I will answer. Lord, send me. Hallelujah. Here dan Jesaja, skryf U en U praat, wie sal ek stuur? En wie sal vir ons gaan? En Jesaja antwoord, Here, hier is ek, stuur my. Ek ben verhoor, Here, daar's 'n stem in hierdie plek, wat bemoeienis maak met elke broer en suster, elke jong mens. En ons wil nie verhoor iets doen wat buite die plan en buite die orde van God is nie. Want Here, ons wil verhoor sê, kom Heilige Gees en doen soos U wil. For Lord, if you answer, we will definitely say, here we are, send us, Lord. In Jesus' name. Amen en amen. Halleluja. Kom ons neem die sitplek. Ons gaan net na afloop van die boodskap van ons kind toewy.
Is jy nog bly? God bly goed. God bly goed. Ek weet is 'n lang naweek en weet daar's mense siek. Paar mense het van griep en ons bid dat die Here sal aandra. Baie mense het net griep en ons bid dat God sal deurkom. Maar ons weet hy's getrou. Sê gou weer hoe lank so hy's getrou. Ag Jesus, die teenwoordigheid van die Here. Kon nou baie mense gesê oor die kerk vanmôre, maar ek gaan dit nie doen nie. Want dit gaan oor die gees van die Here. Amen. Sê vir jou langs, dit gaan oor die gees. Het jy al gehoor die woord sê, of die spreekwoord sê, jy moet geduldig wees. Sê vir jou langs, hoe lyk jou geduld? Nou gaan ek die vraag, steek die hande op wie kort van draad is nie, dan gaan ons dalk almal se hande moet sien. Vooral te sê gister vir my so mooi, en hy sê as hy sukkel, dan sê sy seun altyd vir hom, dis nou maar hoe die lewe is. En ek wil iewers moet ons iets breek. Amen. Ag, ons sê dankie vir die Here, hier kom nog steeds mense. Amen. Prys die Here. Ons sê dankie vir die Here. Ons loof die Here. Amen. Sy het 'n afspraak en gesê, hier moet ek wees. Halleluja, maar ek gaan nou die woord kom. Ek wil net jy moet weet dat ons moet ophou aanvaar dat die lewe baie keer iets na ons kant toe gooi wat nie van God af is. Want jy sien dit wat die lewe doen, is wat ons baie keer nader bring aan God. Dis nie altyd 'n toets wat jy moet deurgaan, dit is iets wat jy net mee moet deel, dat die Here getrou is in jou lewe. Sê kom jy vir die ou langs, hy's getrou. Ons lese of ons, kan ek sê ons visie vir die jaar van die PPK kerk is, om die teenwoordigheid van God te huisves. En dit is soveel woorde, dis paar woorde, maar soveel groot betekenis. Soveel goed wat ons moet prys gee, soveel goed wat ons moet los, soveel goed wat ons een kant moet skuif, soveel goed wat ons moet regmaak. Amen. Ek praat nou nie vanmôre van goed wat gebreek is nie, ek praat van jou persoonlike lewe, goed wat moet ingerig word, sodat die plek nie jou plek is in jou hart nie, maar God se plek. Amen. Ek dink nie 'n ou wil 'n kamer deel met iemand anders, as jy nie die ou se streke ken. My dogter is iemand, toe sy universiteit toe is, het sy 'n voorstelletjie gekry en sy wou nie deel met ander mense nie, want sy's 'n ander, ek wil nie sê kreatief nie, maar iemand anders, wat op 'n eie manier dinge doen. En ek wil vanmôre vir u sê, ek gaan nou by die kruks kom dat God is 'n jaloerse God, amen. Ek wil nie met vanmôre beamoen wat ek sê, en ek wil nie met los voel en ook voel dat God groot dinge wil doen. God is 'n jaloerse God. En hy wil jou nie deel vanmôre met enige iemand en enige iets nie. Hy wil nie jou hart kom en daar's klop goed waar hy nie welkom is nie. Ons sing so maklik, welcome, welcome, welcome. Holy Spirit, we welcome thee. Maar daar in ons hart is daar goed wat ons mee moet breek. In ons hart is daar goed waarmee ons moet deel. En ek het hier vanmôre die vermoë om onsself bloot te stel vir die Heilige Gees en vir die krag van God. Wag goed in sy teenwoordigheid. Ons gaan lees in Psalm
37 vers 7 sê, wees stil voor die Here en verwag hom. As jy iemand verwag, dan gaan jy nie die deur oopmaak vir goed of mense wat jy nie verwag nie. Kom aan. Iemand verwag by die huis en hulle gesê, kom kuier, dan lei die klokkie en sê, is alweer net my ma. Maar hier kom die woord en hy sê, wag, goed in sy teenwoordigheid, want ek verwag hom. Sê vir hardop, ek verwag hom. Wat sê hierdie gedeelte, hy sê, jy moet geduldig wees. Jy moet so kom dat jy nie opgewonde raak, wanneer gaan dit plaasvind nie. Wees hastig van geaard. Jy wil nou al gehad het. Nee, kom maar nie. Wees 'n paar vrouens wat glad nie hande opsteek. En 'n paar ons. Jy sien geduld. Geduld is belangrik. Galasiërs 5 vers 22 praat so daarvan, hy sê, lankmoedigheid. Sê gou lankmoedigheid. Beteken al vat het 'n jaar, al vat het 2 jaar, al vat het 3 jaar, al is het 5 minute, sal ek geduldig wag, want is God wat gaan praat. Kom aan. Halleluja. Wag goed in sy teenwoordigheid. Wie sukkel met geduld verloor? Dankie vir die eerlike mense. Daar's ander wat net so halfpad opsteek. Nou vra jy wie het gehoor, wees net geduldig. Wie raak kwaad as iemand vir jou dit sê, wees net geduldig, broer. Jy het gesien as jy sukkel en jy nader aan jou vinger al raak geslaan met 'n hamer. Praat nie van my by die bouwerk nie, ek het nie hamer geslaan nie, maar. En dan sal iemand kom en net sê, maak so. Of maak dit so, of doen dit net so. Wie sal kwaad raak daarvoor? Maar jy sien, as ek geduldige ding doen, dan weet ek dat dit wat ek insit, die vermoë wat ek insit om iets reg te kry, sal dit wees wat uit my hart uitkom. Ek kan nie iemand blameer oor my swakheid nie, ek kan myself blameer omdat ek nie geduldig is. Ek kan nie vir Jakob blameer as ek oor die straat loop en ek val oor my voete en sê, Jakob, hoekom nie? Nee, dis my eie skuld, tel op jou voete en loop. Amen. So geduld leer my om te wag op iets belangriker as net wat ek en jy kan dink en sien. Wie dan gehoor, alles sal reg. Ons het al vroeër jare oor Jan Brandt het dit ook gesê. Alles sal reg kom. En ek wil nie praat vanmôre oor geduld nie, maar dat die woord sê, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Amen. Sê vir jou lank so, ek moet nuwe krag kry. Ek gaan nie lang besig hou vanmôre nie, maar een ding is seker is dat God jou en my wil leer om op hom te wag. Om op hom te vertrou. Vertrou ek op iemand, dan gaan hy met teleurstel. Wie was al teleurgestel in sy lewe? En nou kan ons almal ons hande opsteek in hierdie oggend en weet dat almal van ons nog teleurgesteld gaan word in die lewe. Môre, oormôre en die dag daarna gaan mense jou nog steeds teleurstel. Maar God stel nie teleur. Want hy bring jou op 'n punt van geduld dat jy moet wag op sy teenwoordigheid. Want jy moet wag op sy krag en sy heerlikheid.
Geduld is aktiewe vertroue. Sê gou aktief. Beteken is iets wat elke dag beoefen moet word. Aktiewe vertroue in God se tydsberekening. Beteken dat God weet wanneer om te seën. Maar God weet wanneer om die stoorkamers van die hemel oor jou lewe oop te maak. Want hy ken die gevare wat gaan wees. Teenwoordigheid om te wag is nooit vermorste tyd. Jy vermors nie jou tyd as jy wag op God. Ek hoor nie. Jy vermors nie jou tyd nie. Dit is eintlik oomblikke wat ek saam met God spandeer om sy hand en sy gees in my lewe te ervaar. Dis nie vermorste tyd. Sê gewaar dat dis nie vermorste tyd nie. Wat gebeur in wagtye? Geloof word versterk. They that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like an eagle. They shall walk and not be weary. They shall walk and not faint. Run and not be weary. Walk and not faint. But teach me, Lord to wait. Here leer my wag, dat ek geduldig kan wees. Wie is allemaal vissermanne in hierdie plek vanoggend? Die ou van visvang. Jy kan jou hand oog of steek. Vang jy binne die eerste 5 minute vis. En ek gaan nie met jou praat wat gesout is. Altyd vang jy vis. Vang jy binne die eerste 10 minute 'n vis. Jy begin alles voorberei. Jy sit die regte aas op. Jy begin die plek voorberei waar jy gaan vis vang. Maar as jy die vis vang, dan weet jy, okay, daar is vis. Jy het nie net verniet gekom, nie. Ek onthou die tyd toe ons leer vis vang het. Ek en my vrou. Ek het nie die voorreg gehad om 'n pa te gehad het wat my visvang geleer het nie, want dit was altyd by die kerk. Maar soos wat ons groter geword het, ek dink as ek en my vrou nou 'n visstok moet ingooi met die lyn ingooi, dan gaan die visstok saam. Dan sê ek vir die visies, byt maar ons sal net die visstok omhaal, weet speel. Maar wat ek vir jou vanmôre sê, is dat geduld belangrik is vir die kind van God se lewe. Hoe het al gehoor die spreekwoord, rowers nie in een dag gebou. Ek wil vanmôre vir jou sê, dat is tyd om reg te maak en skoon te maak, want jou lewe moet 'n welriekende reukwerk voor God wees. Karakter word ontwikkel. Jou intimiteit word verdiep. Want hoekom ek leer om te bid? Motiewe word gesuiwer. Wil jy vanmôre vra, hoekom dien jy die Here? Hoekom is jy 'n kind van die Here? Net omdat jou pa en jou ma so gesê het, of het jy vanoggend 'n verhouding met God? Want jy sien, dit is belangrik om te weet, as ek die Here dien, is my motiewe reg met hom. Ek dien nie net om geseën te word met geld en met allerlei dinge nie. Ek dien die Here omdat ek lief is vir hom. Amen. Hy is die liefling van my siel. Sy naam is Jesus. Sê kom in jou langs, so sy naam is Jesus. Om te wag leer jou geestelike volwassenheid en jy word gevorm. Daar is 'n liedjie wat ons altyd sing, vorm my en maak my net soos U wil. Dis maklike woorde, maar dit het 'n groot uitwerking op jou lewe. Amen. Groot uitwerking. Want jy sien, as jy gevorm word soos God jou wil hê, dan gaan dit nie oor jou nie. Dit gaan oor Jesus. Halleluja. Daar's 7 kragwaarhede en ons gaan so 'n bietjie daaroor praat vanmôre. En God werk deur wagtye. Ja, wagtye.
Geduld leer ons om te rus. Jo. Dis 'n moeilike een. Veral vir ou wat besig is, kan jy nie sê, dan sê die ouens, ag, val dit net rustig. Wie het al gehoor? Ag, raak net die kalm, julle. Wie dit al gehoor? Môre is nog 'n dag. Wie dit al gehoor? Lekker ek praat met myself. Maar as ek wag, dan kom ek in die intimiteit met God, sodat hy my kan aanraak. Hy leer ons om te vertrou. As iemand jou seer gemaak het, gaan jy daai ou weer vertrou. Maklik. Dit is moeilik. Dit is moeilik. Maar ons kan. Wil jy met verhoorde weet dat jy kan God vertrou enige tyd van die dag. Kan God vertrou enige oomblik van die dag. David sê, al kom ek op die berge, God is daar. Al kom ek onder die dale, God is daar. Beteken enige tyd. Enige tyd. Kan ek rustig raak in sy teenwoordigheid. Dan kan ek die liedjie sing as ek sit aan Jesus voete. Spreek hy woorde soet tot my. Dit gebeur in wagtyd. As jy wil hê God moet jou lewe aanraak, begin wag. As jy met die hart en die hand van God ervaar in jou lewe, begin wag. Leer dit aan. Dis 'n tegniek in jou lewe en is deel van die vrug van die Gees om te sê, Here, op U wil ek wag. En as ek op die Here wag, dan het ek nodig om op Hom alleen te wag. Amen. Ons eerste kragpunt vanmôre. Ons wag is om te vertrou. Sê vir jou langs jou, ek moet wag. Sê hardop, ek moet wag. En ek moet vertrou. Ek moet weet, omdat ek wag, moet ek weet dat God my gaan seën. Kom aan. In my wag, moet ek weet dat alle seëninge op my uitgestort sal word. Nie omdat ek haastig is nie, maar omdat ek geduldig is in die teenwoordigheid van God. Amen. Ek sê nie vanmôre verander jou temperament nie, dis wat ek sê. Ek praat van jou geestelike lewe. Kan jy nie oorhaastig raak met God nie. Ek wil met jou praat vanmôre. In jou geestelike lewe kan jy nie God aanjaag met respek om jou te seën nie. In jou geestelike lewe kan jy nie God aanjaag om jou te genees nie. Jy moet geduldig wees, want God is in jou boot en God is in jou storm. Jy kan al nie sê. Jesaja 40 vers 31 sê, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Dis 'n kragtige skrif, man. Nuwe krag. Geduld leer my dat elke dag nuut sal wees. Geduld leer my dat elke asemteug wat God my gee, is nuut. Niks van gister gaan jou help vir vandag nie. Luister. Maar jy moet 'n verandering hê in jou gedagte te sê, ek moet wag. Sê vir hardop, ek moet wag. En dan wil ek jy moet vir hardop vla, saam met my sê, God, kom ons doen dit weer, God is nooit laat nie. He might be 4 days late, but he's still on time. Dit mag miskien langer vat as waarvoor jy gebid het, maar God gee nog steeds die antwoord. Sy vertragings is nie sy weierings nie. God weier nie.
Hy sê net, hy wat op my vertrou, sal ek sien. God sal jou nooit weier. As jy voor die troonkamer van God staan, gaan God net vir jou sê, gaan een kant toe nie. Hy gaan sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, dat ek jou kan aandra. Dis ons God, julle. Wagthou vertroue. Geloof word versterk, motiewe word verfyn, beteken ek kom op 'n plek wat my motiewe suiwer is voor God, want ek het elke dingetjie wat nie van die Here af is nie, het ek weggesny en weggewerk, en ek het die plan mooi uitgewerk om by God te wees. Amen. Hy verfyn, wie lees altyd die fyn skrif as jy 'n kontrak teken? Dit vat lang vir jou om te teken, hè? Maar wie is altyd hastig om te teken? Ek weet daar is dan ek teken. Of wie het al gedoen? Daai nou sal my mos nie leer dan doen nie. Wie het al dit gedoen? En dan so 'n paar maande daarna, dan kom daar 'n groot rekening wat jy die fynskrif gelees om te sê 75% sal elke maand bygevoeg word na 5 maande. Maar hier kom die woord van die Here sê, as die fynskrif verander is, ek wil nie met dit hoor vermoor, as die fynskrif gemaak is, dat dit God behaag, en in my kom seën, is daar niks wat dit kan keer, as ek geduldig is vir God. Jou karakter word gevorm. Jy loop nie meer soos 'n bedelaar op die grond en soek vir 'n 5 sent en 'n 10 sent nie. Jy is kop bo, halleluja, want ek het gewag op die Here en ek kry wat die Here vir my beloof het, want ek is geduldig in God se teenwoordigheid. Jy kan amen sê, maar of jy kan sê nee. Jou vertroue word verdiep. Want jy sien, as ek God se stem gehoor het en ek op hom vertrou het, dan begin ek ook my medemens vertrou. Hoekom? Want God se vertroue gaan maak dat ek vertroue in my broer kan kry. En as ek vertroue in hom gekry het, is daar nog 'n vertroue op my sussie. En as ek op haar vertrou het, is daar nog 'n vertroue op my broer Dion. Want jy sien, God bring dat dit die heerlikheid van God behaag. As jy God vertrou, dan gaan jy mense ook vertrou. Want God gaan vir jou wys waar is al die slegte plekke. Dan kan jy amen sê. God gaan jou wys wat om te doen en nie te doen nie. Ons sing so maklik, die Here is my krag en hy is my psalm. Hy het my tot heil geword, maar kom die toestand, dan deel ek en ek is bang en ek is moedeloos en ek weet nie wat ek kan doen. Ek wil nie eintlik daaroor praat nie, maar gisterand en ek het eintlik nie 'n lekker dag gehad gister nie. Jong, my hart het weggehardloop en ek het pil gaan druk om my hartritme af te bring, my koors af, my bloeddruk was hoeveel gestaan? My bloeddruk was 204 op 138 gestraald en ek het net ook in die slaaptrap toe sê, Here, dit is nou, ek gaan wag op U om iets groots in hierdie hart te doen, want God is nie 'n aannemer van persoon nie en hy lig jou op, amen. Ek moes geduldig word. Want jy sien, dan haal ek asem, dan pyn my hart hier. So kort, dan sê my vrou, sê, okay, ek is okay. Maar hy het nooit betwantel. En vroeg vermoed, toe kry ek die rustigheid in my hart. En ek weet die Here is op die troon. Halleluja. Vertrou word verdiep. Psalm 130 vers 5. Die wat wag op die Here, my siel wag, en ek hoop op sy woord. Wat sê die woorde? Hy sê, ek wag op die Here, en as hy praat, sal ek hoor, sal ek luister, en sal ek optree. Amen. So maklik is jy besig en sê, ek gaan die baas sê, wie dit al gehoor. Gaan nou na die bestuurder toe gaan en hom vertel wat hy gedoen het. Jou Nissan dra.
Maar op die einde van die dag dan laat dit jou niks nie. Geduld groei in stilte. Geduld groei in stilte. Moenie dink as dit stil is dat God nie teenwoordig is. Moenie dink as dit stil is dat sy hand nie op jou lewe is. Moenie dink as dit stil is, hy nie genesing meebring nie. Moenie dink as dit stil is, dat jy geen hoop meer het nie. Dis juist in daai stilte, waar die Here deurkom om jou lewe aan te raak. Psalm 46 vers 11 sê, laat staan en weet dat ek God is. Laat staan en weet dat ek God is, die Here. Nie valse mense nie, nie valse hoop nie, maar in die stilte weet ek dat God 'n waarmaker van sy woord is. Weet ek dat ons kan vorentoe beer en weet ek God sal antwoord. Daar's krag in stilte, sê waar daar's krag in stilte. Bring jou siel tot rus. So 'n bietjie oordink in jou lewe wat God al vir jou gedoen het en wat hy vir jou nog gaan doen. En kalmeer jou angs. Jy word gou angstig. Kom maar. As jy sê uitwerk nie, dan vra jy Here, ek het nou al so lank 'n ding wat ek met u praat en dit werk nie, raak angstig, want jy weet môre is die 25ste nie regtig nie, oor 'n week is dit. Maar môre is die 25ste en iets moet gebeur, dat dinge moet betaal word. Wie was al daar? Hierdie sê die woord van die Here. As ek geduldig wag, dan kan weer God my angs. Jy gehoor as 'n ou by jou kom en sê, wat is okay wees? Jy het dit gehoor. Nie worry nie. Alles is okay. Nee, dis menslike woorde. Maar as God vir jou sê, moenie bekommerd wees oor môre nie, want môre sorg vir homself, dan moet jy weet, in sy heerlikheid is daar oorwinning. Kan jy amen sê? Dit herstel my perspektief. Dit bring my in lyn. Dit verdiep my geestelike sensitiwiteit. Hoekom ek word sensitief vir die Heilige Gees? Maak nie saak wat se toestand jy in verkeer nie, as jy in God se geduld is, dan raak jy sensitief vir die Gees van God om met jou te kan praat. Amen. Amen. Jy hoef nie 'n song te sing om in die teenwoordigheid van God te kom nie. Jy kan dit ook maak voor die Here, want as jy geduldig is in sy teenwoordigheid, sal hy jou aanraak. Sê hardop, hy sal my aanraak. Klaagliedere 3 vers 26 sê, dit is goed om in stilte te hoop op die heil van die Here. Hoe meer jy en ek stilte voor God beoefen, hoe sterker groei die geduld en vertroue. Ek groei nie 'n tantrum nie. As dinge nie gebeur nie, gooi ek nie 'n tantrum nie. Amen. As dinge nie na my sin loop nie, gooi ek nie 'n tantrum nie. Amen. Sê amen of sê eina, maak nie saak nie. Maar as dit nodig as ons geduldig is, moet ons weet dat die hoop van God gaan iets groot bring en dit groei in my lewe omdat ek wag op God. Amen. Is jy nog by my? God werk in sy wagtyd. Romeine 8:25. Maar as ons hoop wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. Jy weet nie wat môre se uitkoms is nie. Hy sê die woord van God, hy sê, maar as ons hoop wat ons nie sien nie. As jy en ek geweet het wat môre gaan gebeur, het jy nie nodig gehad om te bid. Het jy nie nodig gehad om God te vertrou. Het jy nie nodig gehad om sekere dinge reg te kry nie, want jy het geweet wat môre gebeur. Maar omdat God in die môre is, sê hy, vertrou my, wees geduldig en weet dat ek die sluise van die hemel vir jou sal oopmaak. Amen.
Wag daarop met volharding. 'n Wagseisoen transformeer jou. God werk dikwels onder die oppervlak, lank voordat die sigbare dinge in deurbraak verskyn het. Lank voor dit. Lank voor dit. Sê gou hardop soos 'n saad. As die saad in die grond sit, dan ontwikkel daar die saadjie wortels voordat die vrug verskyn. En dit is geduld in die Here. Lank voordat daar dinge gaan gebeur, God werk in die onsienlike dinge. Amen. Amen. Want wat sê Hebreërs 11 vers 1? Geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop en 'n bewys op die dinge wat ons nie kan sien nie. Beteken hy werk in die onsigbare dinge. So dit in my geduld wat ek wag op die Here, is dit wat die vrug na vorentoe gaan bring. Amen. Ek groei dieper in die Here, maar soos ek groei in die Here, groei ek ook op. Amen. Karakter ontwikkel voor bevordering kom. Jy gaan nie 'n ou van die straat afvat en hom 'n bestuurder maak van 'n plek. Amen. Want hy het nie die karakter om iets te doen nie. Hy gaan teruggaan na sy ou huis toe. As hy net hierdie posisie gekry het, gaan hy doen wat hy gaan doen. Ek het nou net geldjie en ek kan nou net maak wat ek wil. Maar 'n ou wat karakter het en sê, wel ek het die kwalifikasie. Kom aan, jy kan sê ek het die kwalifikasie. Sê vir hardop, ek het die kwalifikasie. Sê kom ons doen dit hard, ek het die kwalifikasie. Dit gaan nie vanmôre oor jou persoonlike kwalifikasie nie. Dit gaan oor jou kwalifikasie in God. Jy hoef nie vermoede werke te versit nie. Jy hoef net vermoede te vertrou op die Here. Amen. Volwassenheid ontwikkel voor vervulling kom. Josef het gewag, Dawid het gewag, Abraham het gewag, Hanna het gewag, Jesus het gewag. Hoekom kan jy net nie wag? Galasiërs 6 vers 9 sê, laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai. Sê waar op die regte tyd. 'n Plaasboer gaan nie plant mielies vandag en môre hardloop uit en sê, hoe hoog is die mielies? Hy wag. Want hy weet, daar is 'n tyd waar dit gaan opkom. En hy weet waar daar is 'n tyd om nat te maak. Hy weet daar is 'n tyd om te gaan oes. Hy weet al die dinge. Hoekom kan ons as kind van God nie wag op die hart van die Here om vir ons deure oop te maak? God se stilte beteken nie afwesigheid nie. Die wagtyd is soms 'n opleidingsgrond. Dit lei ons op. Wie is allemaal jagters? Wie het al gejag? Gebied 'n geweer, steek op jou hand. Kom, is nog net een ouens. Lyk van jy kan alles doen nou. Maar sy kyk as ek het nog nooit gejag. Ek het ook nie geweer. Maar as ek kyk hoe die jagters te werk gaan, wat is jy wat gejag? Jy jongens. Dan, as ek op 'n plek kom, en hy sien, daar is die bok, dan is hy geduldig. Hy gaan nie oor hastig en sneller trek, want dan gaan hy omdat hardloop en weghardloop, en hy gaan nie kan skiet wat hy moet skiet nie. En so is dit ook in die werk van die Here of in jou geestelike lewe. As jy wag op die Here, gaan jy nie binne bokspringe maak nie. Jy gaan vertrou op God, wat gaan deurkom op die regte tyd in jou lewe. Jy kan amen sê. Opleidingsgroep. Wie het al die skoolgeld betaal? Dan werk jy uit hier, dan betaal jy die skoolgeld. Want jy sien, is jou way of die highway, die sê God, nee, ek gaan jou breek, want dit is my plan. En dit is wat ek wil doen, nie wat jy wil doen, nie, wat ek vir jou wil gee. Amen. Ek kry mense wat net sê, it's my way or the highway. Wie ken sulke mense? Amen. Toe ek sê dit vir jou, ek hoor. God sê, ken my in al jou weer.
dan sal ek jou baie gelyk maak. Ek is amper klaar. Habakuk 2 vers 3 sê, as dit vertoef, wag daarop, wat al te seker sal dit kom, en dit sal nie versuim word. God gaan nie terughou, as hy gesê het, ek gaan jou seën. God gaan nie terughou, aan dit wat hy vir jou beloof het, net omdat iets gebeur het nie. Hy gaan dit vir jou gee, want jy was wagtend op die Here. Amen. Wat bring ongeduld? Wie is ongeduldig? Dit bring inspanning. Jy raak gespanne. Jy dink, as ek nie dit gaan doen nie, gaan dit nie gebeur. As ek nie dit nou gaan so laat plaasvind nie, gaan die volgende ding nie so van. Dit bring inspanning. Want jy sien dit word jou werk en nie meer God se werk. Dit word jou motiewe en nie meer God se motiewe. Dit word jou maniere en nie meer God se maniere nie. Ek kan ook nie sê. Dit bring frustrasie. Weet al 2 punte by van 'n ding probeer by mekaar uitbring en dit wil nie werk nie. Want dan skryf jou die kant toe van as jy nie kan sien nie, jy werk in die donkerte. Dan gaan geloof wat nie werk nie, hoor. Want jy gaan hom vat, jy gaan hom drink, en ewe skielik, ek en hom giel nou die dag, ons hom giel nie vandag. Nee. Ons is hier besig met hierdie slot. Nou sukkel ons om die skroef deur te kry, wat hy moet indraai in die handvatsel. En nou is ek besig daar met die skroef hier, en sê die links, dan gaan die ding rechts. Die rechts, dan gaan hy op. Daarom sê ek vir hom, gee my net 'n kans. Is goed as ou mense bietjie kan luister. Ek sê dit want hy is nie die volgende nie. Hy het hard gewerk. Om Giel het regtig baie hard gewerk. En toe ek geduldig is, toe kry ons die skroef in. Toe dit nie frustrasie meer nie. Want jy sien, baie keer kom jy in frustrasie in jou geestelike lewe. Jy ek betaal my tiende. Ek gee aan die armes. Ek doen dit, ek doen dat, maar dinge wil nie klop nie. Wie was al daar? Ek preek myself verhoor. Want jy sien, ons het nodig om geduldig te word voor God. En as dit iets is wat die Pinkstervolk moet doen, is om geduldig te word voor die heerlikheid van God. Weet ons van net altyd sing en dans en spring, en ons dink dit is al wat die gees van die Here bring. Nee, geduld in sy teenwoordigheid, bring dat die blessing van die Here sal neerkom. Amen. Ongeduld bring onnodige komplikasies. As ek ongeduldig is, dan kom er altyd lelike woorde in my mond uit. Amen. As ek ongeduldig is, beklei ek altyd by die ou langs my, omdat hulle nie wil reg werk nie. Kom, wie was al daar? Kan jy nie sien nie? Ek het 'n broer gehad, en hy het staalwerk gedoen, Theo. En dan bring hy vir 'n span mense in, om hekke en goed te maak. Hy was seker een van die beste ouens in Suid-Afrika, wat hekke en diewerings en staalwerk gedoen het. Maar so 5 minute na hy begin werk het, is hy alleen. En dan is al die ander mense weg. Want hy is ongeduldig. Hy sê, Gert, kom help my. Sê, jy gaan nou my skreef. Want jy help ek maar. En dan word ek wel opgeskreef. Maar ek het dit hier gesien. Miskien moet jy baie keer net ietsie verdra in jou lewe. So dan kwaad te word. Amen. Dis hoe 5 sê daai. Wat geduld sê, God weet van beter as ek. Hy is nog God, man. Hy weet beter. Geduld eer God, omdat dit sy wysheid vertrou. Geduld beskerm ons teen angstigheid,
Filippense 4, vanaf vers 6 en 7 sê, jy kan het gaan lees, maar hy sê, wees oor niks besorg nie. Sê hardop, wees oor niks besorg nie. Want jy sê, jou hart begin vra, wat is dinge nie verander? Ek wil daai vertrou, maar wat is dinge nie verander? Ek wil daai ou help, maar wat as hy nou gaan my al die goed teruggooi met gesig? Kom maar. Wat is God nie antwoord? Ek het al die dinge gedoen, Here, maar wat is die antwoord? Nee, God gaan jou antwoord. Dit vat tyd. God gaan antwoord. Wat as ek 'n geleentheid mis? Ek wil my haas, geduld bring rus. Kom ons gaan na die volgende punt, nommer 5. Geduld en vrede. Jesaja 26 vers 3. U sal standvastige gesindheid en volle vrede bewaar, want hulle vertrou op U. Wat beteken? Gees, siel en liggaam sal ek oorgegee wees aan God. Sê gou hardop gebed. Verskuif fokus. Want die Bybel sê die vurige gebed van die regverdige het groot krag. Beteken dit wat ek bid, is dit wat ek glo en dit is wat gaan gebeur. Kom aan, dis geloof man. Kan ek dit weer sê? Dit wat ek bid, is dit wat gaan gebeur en is dit wat ek gaan glo. Amen. Want jy sien as jou gebedslewe reg is, dan gaan probleme weggaan. Hoekom sê jy so pastoor, want as ek luister na God, dan gaan ek nie meer fokus op die probleme, ek gaan fokus op die Here. Bring my terug na God se getrouheid. En alles word in gebed na hom toe gebring. 'n belangrike waarheid wat ek vir jou bring, is angstigheid groei, waar beheer toeneem, vrede groei, waar vertroue toeneem. Angstigheid groei, waar beheer toeneem. Ek moet in beheer wees. Maar vrede groei, waar ek God vertrou, sal dinge gebeur. Amen. Punt nommer 6. Geduld bring geestelike volwassenheid. Jy raak nie vinnig kwaad as iemand vir jou sê. Ek luister vanoggend en ek praat met Oorlyn en sy sê iets vir my en ek sê, maar ek gaan nie kwaad raak. Sy sê, ek is ernstige mens. As jy volwassen is in Christus, maak dit nie saak wie wat vir jou gaan sê nie. Jy gaan sê, dankie Here, dat ek kan weet dat U nog omsien na my. Want een ding wat ons goed aangeleer het, is om vinnig kwaad te raak en vinnig weg te stap en nooit weer met iemand te praat. Jy kan met my praat, vermoed jy kan sê amen. Want hoe vinniger ek kan wegkom van hy al beter word. Wie was al daar? Hier kom die Here en sê, as jy wag op my, en jy geestelik volwassen word, dan maak dit nie saak wat die wêreld na jou kant toe gooi nie. Dit kan bomme wees, dit kan iets wees wat die mat onder jou uittrek, maar ek gaan weet dat my God my gaan dra. Kan nie al mens sê? Die wat moeg gesê amen. Halleluja. God se instrumente groei. Geduld is een van God se grootste instrumente om geestelike volwassenheid te ontwikkel. My karakter ontwikkel deur beproewinge, volharding, oorgawe en wagtyd. Punt nommer 7, my laaste punt, geduld. Ontvang God se beste. Sê hardop, geduld. Ontvang God se beste. As Jakob kom en hy sê, hoor so Gerard, ek gaan vir jou seën met R1 miljoen, maar wag net vir 5 dae. Ek gaan nie slaap nie, julle. Ek kan doen met R1 miljoen. Maar intussen kom ek sê, Jakob is die 5 dae nog nie om nie. Môre bel ek weer, Jakob is die 5 dae nog nie om nie. Ek gaan
gaan verloor wat eintlik moet gebeur, omdat ek fokus op die nou, en nie op die uitkoms wat oor 5 dae sou wees. God seën jou, soos hy jou wil seën. Om God te wag, posisioneer jou hart, om God se beste te ontvang. Ongeduld laat mense dikwels minder tevrede wees. Geduld beskerm jou teen voortydige besluite. Daar waar iemand vir jou sê, ek het vir jou gesê, God gaan jou laat teen beskerm, want God gaan die antwoord gee. Om te wag, ek gaan 'n paar slides aan, beteken vertrou in plaas van paniekerig raak, oorgee in plaas van streef, rus in plaas van forceer, naby aan God sal ek bly. Amen. In sy teenwoordigheid verloor ek angstig. Word nie meer angstig. Jy gaan nie hoë bloeddruk kry as jy wag vir God. Jou hart gaan nie oormatig klop as jy wag op die Here nie. Vrede neem toe. Jou krag word vernuwe. En ek staan weer op hoop. Amen. Sê vir hardop, ek staan op hoop. Ek wil eers met opstaan. Ons staan op, ons gaan saam hardop verklaar. Wil jy jouself oopmaak vir dit wat God wil doen? Want jy sien in die teenwoordigheid van God, ek moet wag op God se teenwoordigheid. Ek moet wag op die Heilige Gees. Ek moet wag op sy krag. Kom ons verklaar saam. Ek sal goed wag in God se teenwoordigheid. Ek weier om te jaag, paniekerig te raak, of om uitkomste te forceer. God werk in die wagtyd. Hy versterk my geloof. Hy vorm my karakter en verdiep my vertroue. Sy tydsberekening is volmaak. Ek kies vrede bo angstigheid en oorgawe bo inspanning. Geduld is my aanbidding en wag is my daad van vertroue. Ek sal getrou bly totdat God se volmaakte tyd geopenbaar word in my lewe. Weet jy wat so positiewe verklaring jy gemaak het vanmôre? Daar's krag in dit. Kom ons gee die hande klap. Want jy sê nie week gaan dinge anders te wees vir jou. Want ons gaan geduld leer. Ons gaan leer om op die Here te wag. Kan ek die musikante vra om vorentoe te kom? En dan ook sommer die mensies wat Lisa Jonker van die mamma en so meer, dat ons hulle kan toewy aan die Here. Ek vra dat hulle voorkom staan asseblief. Ja, kom sy daar gaan agter as sy is op pad. Marcel en Ashley Jonker. Oupa gaan ook hier kom bystaan. Om Andrew kom staan hier by. Is dit nie lekker om oupa groot ook saam te hê? Is dit nie lekker om iemand getrou in die Here toe te wy? Staan so, kyk vir die mense, dat hulle sien hoe mooi hulle is. Terwyl hulle so staan, gaan ons hulle toewy, of haar toewy aan die Here. Ek moes net steeds gehad het, en ek praat net van steeds. My vrou my op. Ok. Die woord van God leer ons, laat die kindertjies na my toe kom, en verhinder hulle nie,
Want aan sulkes behoort die koninkryk van die hemel. Amen. Jy lyk goed met 'n baba, my vriend. En ons gaan vanmôre bid vir die pragtige dogter. Jy's pragtig. Julle moet hierdie ander voel. Halleluja. Vader, hoor ek ons sal vir ons vir Alexia, in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here, ons bid dat U haar voetstappe sal rig. Ons bid, Here, soos wat sy groot word, dat hierdie dag vir haar sal uitstaan. Here, met hoop en vrede, wat weet ek is toegewy in die hand van God, want die Here is vir ons, en die Here is saam met ons. Ek bid, Here, nou soos wat sy groot word, waar sy mense, voor mense gaan wees, bid ek mag die guns en die vrede en die Here op haar is. Ek sal van nou haar oortjies in die naam van die Vader, en so ook haar oogies, Here, haar moontjie, haar handjies, haar voete, ons wy haar toe, nou in die volmaakte plan van Christus, in Jesus naam alleen. Amen. En geseën, die ek al weer van my terug. Amen. Ons praat na haar. Vader, ons kom bid vanmôre vir hierdie familietjie. Bid vir die guns en die seën van die Here op hulle, waar pappa en mamma gaan groot maak, en waar oupa ook 'n inspraak gaan hê. Bid ek mag hierdie familie so geseën wees, in die naam bo alle name, in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Prys die Here. Prys die Here. Ek dink ons saam gaan ons die laaste koortjie sing. Daar bo in die hemelse Kanaan ontmoet ons mekaar met Jesus ook daar. Halleluja. Prys die Here. Kry jy jou maatjie? Amen. Hierdie is 'n verklaring verhoor. As jy daar kom voor ek daar is, kyk uit vir my. Hoor daar toe, in die hemelse Kanaan. Want jy sien, daar is ander wat ons nou kyk, maar daar is ander wat het nie gemaak het.
As jy weet van iemand wat die Here nie ken nie, wil jy nie gaan tyd spandeer saam met daardie persoon nie. Wil jy nie vir iemand lei na die Here toe en maar net sê kom. En jy sien ek en u het nodig om 'n verlore gaande wêreld te wen vir die Here. Ongeag van daai persoon se sonde, ongeag van sy probleme, as jy belangstel in hom, sal hy by die Here uitkom. Amen. Soos wat die Here jou nie geweier het nie, gaan hy ook daardie persoon nie weier nie. Al sê ons baie keer, ag, daai ou, nee, die Here sê, my gees is goed. En hy verander mense. Amen. Kom ons gaan afsluit. Afroteens wil hy vir ons kom afsluit. Hy het geweet ek gaan hom vra. Sê, dit is nou 'n kind van die Here, hy dink nie weg nie. Vader, baie dankie dat ons vanmôre in die teenwoordigheid kon vergader het. Dankie vir die woord wat uitgegaan het, Here, wat ons kon stig, Here. Vader, gaan met elkeen in hierdie week, bewaar ons onder die bloed, Here, en bring ons op die bestemde tyd in mekaar, om die naam te verhoog en groot te maak. Ons gee die lof en die eer en die aanbidding daarvoor in die naam van Jesus. Amen.